This morning I went to the shooting range, the Zeroma 3006 German triplet rifle for our upcoming hunt next week. And on the range I found an assortment of hunting rifles and hunters. It is the middle of the hunting season here in South Africa, and hunters are very active on the range zeroing their rifles. So hope you enjoy this video. Dat is klaar. Die wat? Die groot gewere by die huis gelos, die 375's. O, Hier 243 en dan skiet ons nog, dit is nog 3006 en hy het sy 338's. o, okay. Yes, maar hy is sag. Ja. Jou 3 skote daar links. Wat het jy geskiet? Linker. 3 hoor. Links onder geskiet. Ja. Goed. Jy nou sal dit gesê dat So maar net rustig. Wat se punte skiet sy mee? as 180 en 100 video. Oh, okay. Dat jullie goed gekeerd zijn. Nu daar is bij de boel. Mooi. Stel plek. Zo. Bolle jij? Nee, Zo? daar is boel. Ja, wat? Nee, dat is een kwartier, hoor. Het heeft een flyer gehad. Nee. Ja, Ik heb een gehad ja, gedropt. geskiet. Laag geskiet, soos in Ja. rechts bo laag. Ja. Onder die... Je kan niet het doen. Wil je maar al je squid van mij aan? Hier heb je die pak. Zet lekker op je baan.
jy wat die snelheid van jou punte is? Skiet so? Weet jy wat die snelheid van jou punte is? Hy skiet 2087. Wow. Ja. Okay. Klaar.